Hoe gaan jy hoor as iemand die hele tyd besig is om te praat? Ek weet nie jy gaan hoor nie. Jy gaan nie weet waar hy is nie. Jy het nie 'n clue waar hy is nie. This chair up. Connector. Cat. Cat. What the fuck, God, dude? Come on. Can I see this man? Is he coming? Jy kry fucking gwaan, jy fucking gaan dit aan. Hy het 10 minuut op haar geskoop. Jy kon jou self sien waar ek is. Ek hier al jou akbar hier af in middag, want kyk of het werk is op die ouwe. Ek join jou. Ek kan altijd aan, met in die rechterkant kan sê. Maar ek kan middel. Dit is middel gaan gaan als middel. Precies, blij net daar met die rechterkant spelen. Oh my god! Rudy, wat is nou daar gebeur? Yo, hy failed sy flashes. Die fucking deurkestein is alive. Last one's hit for 94. I'm short. Short. Ek weet eerlijk waar hy aan uitgewerk hem, maar... Uitgewerk, ja. Wow, shit. Maar dat was een mooie shot, at least. Kak snoot. Romeo. Lost. Open up, man. Romeo. My crew just caught me. Did they catch you? I don't know how this happened. Girl next door, you know? I don't know what to do. So what's your deal? All right. Honey, give me an